Welkom terug by Oppiradio. Ek gesels met Thiart, Leigh en kan hy gesels. Kom ons ontmoet die man agter die musiek. Van waar Thiart, Leigh? My oorspronklike van is van Erlinde en toe ek besluit het om drama te swat in 2009 het ek gedink dit sal beter vir my as kunstenaar wees om myself van my familie en my gesin te distansieer. Net vir my 'n persoonlike ding om nie deeltyd as iets gebeur in die kollig of wat ook al laat hulle daarmee gekonfronteer word deeltyd nie. So toe het ek my van verkort van Erlinde af en dit Leigh gemaak. Wat ek ook voel is 'n baie toepaslike verhoognaam. Ek bedoel, dit is kort en krachtig en ek dink is iets wat mense maklik sal onthou. As jy musiek moet beskryf, hoe sal jy dit beskryf? Ek voel musiek vir my persoonlik is, dis is awesome. Elke liewe dag wat ek in en uit awesome. Ek dink nie, ek kan sonder dit gaan nie. As ek myself vind, is ek besig om my dingie te neerie of om woorde van 'n liedjie deur my kop te laat hardloop. Vir my is musiek, dit is die sielskos wat ek elke dag moet eet. Anders kan ek nie funksioneer nie. Vertel ons oor Thiart van der Linde. Thiart van der Linde, hy is 'n besondere karakter. Inderdaad, met die geel sonbrille op die definitief, kop. Definitief, definitief. Die geel sonbrille is die minste van die probleme. Nee, ek, Thiart is 'n persoon, hy hou daarvan, of Thiart van der Linde althans, is 'n persoon wat daarvan hou om te experimenteer. Ek bedoel, vooral met my hare, ek was nou al van groen na blauw na geel toe, maar toch kom ek terug elke keer na die brein toe, dit is maar net hoe die industrie werk. Ek sien myself as 'n baie oop en nederige mens, ek sê elke dag dankie vir die seëninge wat ek in my lewe het en laat alles, dit is 'n gawe van bo af, om te kan doen wat ek elke dag doen. Ek is 'n plat op die aarde, everyday person, as ek het so kan sê, en ek geniet het om met nuwe mense te kommunikeer en nuwe mense te ontmoet. En waar het die verhouding met musiek vir jou begin? Dit was in graad 7, het ek... Hoeveel jaar terug was dit? Dit is een paar jaar terug. Dit was in 2003 gewees, was ek graad 7. Ons was by een nasorgcentrum en daar het een meisie soon toe gekom wat ook daar was. En sy het gesê, nee, sy gaan vir die competitie inskryf wat Gospel Idols was. En dit was in Groblersdal gewees. Ek het toe maar die initiatief geneem en besluit, weet jy wat, ek gaan een kans vat, ons kyk wat gebeur. En ek het gaan inskryf vir die competitie. En ek het deurgedring na die semifinaal toe. En ek het opgetree die aand en ek het tweede geëindig in die competitie. En van toe af het ek, as daar competitie is, het ek aan hom deelgeneem. Ek het ook by ons skoolse musiekblyspel goeders betrokke geraak. En toe ek Pretoria toe trek om te kom swat, het ek net besluit, dit is wat ek wil doen. En hoe gepas is dit om het met drama en film, wat ek geswat het, om dit mee te kombineer. Wanneer het jy besef dat jy ook kan skryf? Dit was parabuis gewees. Dit was, ek het eendag het ek in 'n vriend saam gesit en hy het met die gitaar gesit en speel. Hy het 'n melodie daar gespeel goeders en ek was soos, nou sit ek in my kop en ek dink, okay, wel, hierdie woorde sal mooi pas hierby, jy weet, kom ons kyk hoe dit werk. En ek het letterlik 'n pen en papier gegryp en woorde sommer net vinnig neergeskribbel. En dit is toe nou wat ons met vanaand opgekom het. Dit was die eerste offisiële liedjie wat ek aandeel gehad het, wat ek geskryf het. En van toe af het ek net, as ek letterlik, dit sal gebeur, laat ek die verkeer vasit en dan sal daar woorde by my opkom en ek sal vinnig 'n pen en papier soek in die kar en dit vinnig neerskrabbel en as ek by die huis kom, sal ek verder daaraan werk. En die melodie van die liedjies, waar kom dit vandaan? Die melodie van die liedjies, ek het klavierlesse gehad as jong skoolier en ek het nooit dit volledig klaargemaak nie, want ek het myself, die juffrou wou letterlik vir my Inisa 1, 2 en 3 leer, en dit is nie wat ek wou doen nie. Ja. Ek wou letterlik net die basiese goeders onder die knie kry, weet wat die note is, hoe dit werk, wat se akkoorde gaan saam met wat. So ek het vir 2 maande het ek by haar klavierles geneem, en toe ons nou trek van warm wat af plek te Marabai toe, het my maal vir my keyboard gekoop. En dit is toe waar het begin, laat ek letterlik net met myself, laat ek sit en net 'n klomp note druk en as het vir my mooi klink, skryf ek neer wat ek gedruk het en dis maar hoe ek my liedjie skryf met die akkoorde. Het jy vir ons gesê van waar jy is? Nee, ek het nie. Wel, dis eintlik 'n baie moeilike antwoord. O, dis hoekom jy dit vir my het. Dis 'n baie moeilike antwoord. Ek is reg oor my hele skoolloopbaan was ek in omtrent seker 9 skole gewees. My ma en my ouers werk albei vir die Forever Resorts vakansieoorde en sy was elke 3 jaar sy bevorder. Ek het redelik getrek, net sodra ek voel my ek vind my voete,
dan moet ons weer tassies pak en gaan. En ons het toen nou op eindelijk het my male besluit, hulle gaan nou settle op Plettenbergbaai in die Weskaap. So dis van waarof ek myself nou sien op hierdie oomblik. Die feit dat jy so baie moes verhuis, hoe vind jy het dit jou persoon beïnvloed? My as persoon beïnvloed. Ek dink nie ek sou die extroverte persoon gewees het wat ek vandag is as ons nie so baie getrek het nie. Ek bedoel ek het met ontsettend baie mense van verskillende klasse in kontak gekom en elke persoon is anders vanzelfsprekend en ek voel dat elke liewe persoon al was ons nie goeie vriende gewees nie of al was het selfs net 'n hallo elke oggend gewees. Voel ek elke persoon het 'n aandeel in my lewe vir wie ek vandag is. Ons gaan nou jou liedjie vanaand vir die luisteraars speel. Vertel ons oor hom. Wel, vanaand is die eerste liedjie wat ek regtig intens geskryf het. Ek het dit saam met 'n vriend van my gedoen, Rian Steenkamp. En, Hallo Rian. ja, hy is wat architektuur. Ah. Ja, wat ek saam met Rian geskryf het, en dit was weer eens een van die gevalle wat ons letterlik een aand in sy kamer gesit het, en het was, ek onthou, dit was laat September gewees, daar was jacarandas gewees, en ek onthou die perstapuit van jacarandas wat op die teerpad geleed, en vir een of ander rede, ek weet nie, ek om nie die woord gousblomme net by my opgekom, alhoewel het niks te doen het met jacarandas nie, maar toe die woord gousblomme by my opgekom, en ek moes dit net in die liedjie inwerk, en ons het begin skryf, en soos ons gevorder het, want hy het klaar die melodie op sy gitaar gedoen, ek het die woorde bygesit, en soos ons gegaan het, ons altyd deur 'n liefdeswroeging gegaan, op daai stadium, as die mense het so kan noem. Ons sal maar op 'n ander tyd meer oor dit. Definitief op 'n ander tyd, en toe het ons net begin saam skryf, en wat ons toe nou op die ou einde mee opgekom het, was vanaand, en dit is my hartse punt. Laat weet my wat dink jy van Thiart Leigh vanaand. SMS my by 3343 teen R1.50. Kyk ek reis verkeerde kant van die horizon. Kyk ek links na velde van die gousblom. Kyk ek terug, sien ek jou staan. Hoe sal ek ooit weer vorentoe kan gaan? Vorentoe kan afgedraai van ons pad saam aan stap iewers het iets verkeerd gegaan. Jy het geloop na die kant waar die son sak, my hier gelos om die stik aan mekaar te plak. Stik aan mekaar te plak. Ek mis jou, ek mis jou, ek het jou lief gehad. Maar die Heere het 'n ander plan met jou en my gehad. Ek mis jou, ek mis jou vanaand. Wanneer jy maak vir Thiart Leigh anders as die res van die kunstenaars wat ons hoor, waarom moet ons na jou luister? Ek dink wat my anders maak van die kunstenaars is, wel elke persoon
is uniek in sy eie reg wat hy doen. Ek voel ek is nog jong, ek is niet en ek is vaars in die industrie. Ek denk nie daar is baie jong mense wat die type muziek doen wat ek doen nie. En het is Afrikaanse, echt Afrikaanse muziek wat spreek tot gehore, nie tot een specifieke ouderdomsgroep nie, maar met die woorde wat, wat spreek tot die hartsnare. En as jy aandklank vind daarby, is dit vir my lekker om daarvan te hoor. Vir wie maak jy muziek? Om meeste van die tyd vir myself. Dit is my lekker, dit is my baie vreemd om vir myself te luister, maar ek geniet het toch om vir myself muziek te maak. My ouders was nog altyd ondersteunend in alles wat ek aangepak het. Hulle enigste vereiste was, het draai met iets begin, moet jy dit klaar maak. Doen jy enige iets anders behalwe jou muziek? Ja, ek het drama en film geswaad, so ek is ook een aspirerende akteur. Is aspirerende aspirerende akteur. Ek was laas jaar was ek baie bevoorregd geweest om in die muziekblijspel Esther te wees, wat in die Staatstheater te sien was saam met jou niemand, Matt Stern, Kobus Venter, Edrien Erasmus, Nadia Bekes. So dit was vir my, dit was my heel eerste professionele verhoogproduksie en wat 'n eer was dit nie vir my om dit in die Oopperhuis in die Staatstheater te doen nie. Die gehore was so positief teenoor dit geweest en dit was net elke aand 'n nuwe belewenis om die story van Esther oor te dra aan mense.